As ek Get Up and Go show net hier op Mielie FM is Valiant Swart wat sê sy dra te veel eyeshadow. Nou is my baie lekker om telefonies hallo te sê vir Rowan Smith. Hulle is besig met die 48 uur visvang insameling vir Letty Fischer. Rowan, goeiemôre. Hallo Johan, môre ook aan almal wat luister. Hoorie, ek is baie jaloers om te vra, maar hoe gaan dit daar langs die water? Man, dit gaan baie goed. Ons het vanoggend opgestaan met die maan wat in die weste sak. Pragtige gesig gewees so oor die dam. Die wind het begin roer. Hy roer ons maar 'n bietjie, maar dis ook maar goed. Dit bring suurstof in die water en dit maak die vis meer aktief. So op die oomblik is ons darm al so op 9 vis wat ons ingekry het. Ons is lekker aan die gang. Hoe lyk die grootes? Het die grootes al begin byt? Gewoonlik, ek weet, hulle byt meer hier na die middagse kant toe. Ja, ons het so 2 of 3 gekry wat al, as ek nou vinnig moet skat, darm een sal hier na 2,5 kilo's toe gaan, maar ek het nou so tweeetjies gelyk uitgetrek. En toe het ek op ons groepie 'n foto gepost waar ek vir die mense gesê, dis ook maar 'n goeie ding, ons vang nie per kilogram nie, want ek dink die twee van hulle saam het seker so 30 gram geweeg. So ja, die kleintjies is maar nog aan die gang, maar ons borg ons per vis, so dit elke vis tel. So ons is nie vandag hier om te brag oor hoe groot ons vang nie. Ons kyk hoeveel ons kan vang. Rowan, vertel vir my, of vir die luisteraars ook wat nie weet nie, vertel ons bietjie meer oor hierdie projek van julle. Johan, so Letty Fischer skool, soos hulle weet, is vir gestremde kinders. En die kinders kan nie aan gewone, of hulle kan, maar baie van hulle kan nie aan gewone sporte deelneem nie. So IP Scott, wat die onderhoof is by Letty Fischer, is ook 'n kranige visserman. En hy het nou al vir 'n paar jaar die droom om visvang as 'n sport by die skool van die grond af te kry. En elke jaar probeer hy maar 'n insameling doen. Hulle het nou al so toerusting vir 10 kinders en hulle die eerste uitstappie het hulle reeds al hierdie jaar gehad. En toe het ons die idee gekry, ek en my seun, om te sê kom ons offer ons op vir 48 uur en ons vang soveel vis as wat ons kan en ons kyk of ons kan borge kry om ons dan nou per vis te borg. En die geld gaan dan alles om hulle uiteindelik by 'n teiken van 30 kinders te kry wat hulle dan kan laat visvang. Jy weet, vir die kinders is dit nie net visvang nie, dis nie net 'n uitstappie, dis terapie. Ons het al soveel mooi stories gehoor van die terugvoer na die eerste sessie waar kinders wat eintlik as een geval van 'n seentjie wat eintlik as 'n probleemkind geïdentifiseer was en IP het besluit maar hy wil 'n ander tipe van terapie probeer en kom ons kyk of ons nie vir hom 'n doel in die lewe kan gee en vir hom iets lekkers om na uit te sien. En die terugvoer wat uit die klaskamer uitkom van hoe die kind verander het na daai eerste visvangsessie is net absoluut ongelooflik. So ja, dis vir 'n baie goeie doel wat ons dit doen. En ons is baie bly vir elke mens wat ons help met 'n bydrae. Rowan, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en ek hoop die visse verveel jou vandag. Ek hoop hulle eet al julle voer op. Ons hoop jy's 100% reg. Baie dankie Johan. Rowan, jy het 'n fantastiese dag hier. So ek sê, is baie lekker daar langs die viswater as vir die ouens wat moet werk vandag. Ja, ek gaan nie sê dat ek julle te jammer kry nie. Hulle moet maar net vir ons ondersteun, dan gaan ons darm die aandag so bietjie wegkry van die werk af en dit vir hulle ook lekker maak. Ons het 'n groepie waarop ons die manne sit en dan kom maar darm so af en toe 'n foto van 'n vis deur. Rowan, ek sê vir jou baie dankie. Jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Dankie, selfde dag. Goed gaan. Bly ingeskakel net hier op Mielie FM. Kos vir jou oor, jy het langer van Park is jou buurt, dis jou stasie.